Ek is Nadine Vosloo en vandag praat ons oor grense. Nou al ooit gesien as pa gaan jag hoe gekamoufleer hy is? En soms het ma ook 'n camo pakkie nodig om te skuil van daai taakies in en om die huis. Grense is nie noodwendig 'n slegte ding nie. Goeie grense is belangrik en om grense te skep verg soms waagmoed, courage. Jy moet vir jouself kan opdaag voordat jy vir ander kan gee. En kreatiwiteit is een manier om jouself beter te leer ken. Vandag gaan ons kreatief verkeer met stenselwerk en ek gaan jou wys hoe om daai perfekte camo pakkie te skep. Nou wat ons het is 'n natuurlike linne materiaalstof. Nou hierdie tegniek kan aangewend word op kussingslope, op lapservette en selfs op iets wat jy gaan dra. Ons het 'n stenselpatroon. Weer eens, patrone en kleur is 'n persoonlike keuse. So kies dit waarvan jy hou. Ons het maskeerband, ons het 'n stenselborsel, kombuispapier om ons stenselborsel op droog te maak en dan twee Olympic Paints kleure, naamlik Springleaf en Mustard. Goed, hoe ons te werk gaan. Eerste, baie belangrik, natuurlike weefstof. Tweedens, maskeer ons al die areas af waar ons nie wil hê die verf moet beland nie. So ek gaan nou op die sak stensel. So ek maak mooi seker dat oral om die sak ek maskeerband aanwend sodat my patroon slegs op die sak aangewend is. En dan, baie belangrik, werk met so min verf as moontlik. Anders gaan die verf onder die stensel in beweeg. Ons begin met ons eerste kleur wat Mustang is in die geval. Plaas my stensel op die oppervlak wat ek wil stensel, net vir ekstra beskerming en seker te maak dat die stensel nie beweeg nie, plak ek hom vas. Ek doop die droë stenselborseltjie in my verfkleur. Verwyder enige oortollige verf. Eerder min verf as te veel. Ek druk my oppervlak en my stensel vas en ek beweeg in sirkelbewegings. Sirkelbewegings gee die mooiste egalige, mees egalige afwerking vir stenselwerk. En nou net vir daai ekstra lekkerte en kleurelement op die oppervlak, gebruik ek die Springleaf wat in amper 'n chartreuse groen is. Doop dieselfde droë stenselborseltjie in die verf, verwyder oorskot. En ek beweeg in sirkelbewegings. En ek wend dit net hier en daar aan. Ek verwyder my stensel dadelik. En dan, baie belangrik, wanneer hierdie patroon droog is, stryk ek dit aan die agterkant met 'n warm strykyster. En wanneer jy die oppervlak was of die weefstof moet was, was jy dit met die hand in koue water. Nou grense is belangrik in enige verhouding. Hetsy die verhoudings met jou kinders, kollegas of met jou maat. Sodra jou grense uitrusting met sekerheid en leef gesond. Hier is ons oppervlak, pragtige stensel en jy kan selfs die moue ook verder inkleur met jou patroon. So baie belangrik, daag op in jou uitrusting, maar meer belangrik, daag op vir jouself. Dit voel soms asof party mense se gemoedstoestand in die wintermaande saam met die weer na die koue kant toe draai. Maar is dit net die weer wat ons bui en produktiwiteit beïnvloed of is daar meer daar agter? Gesondheidsberader Lizou Schoeman van The Rooted Self sluit nou by ons aan om te gesels oor hoekom hy of hierdie tyd van die jaar vir baie mense emosioneel uitdagend kan wees en wat ons kan doen om net so bietjie ligter te kan voel. Lizou, hartlike goeiemôre en baie welkom. Môre môre, dankie dat julle my hier het vandag. Vertel gou net vir my wat jy beskryf het as winter funk of winter funk. Wat is dit? Yes, so die winter blues is gewoonlik in die wintertydperk wanneer mens nie so lekker voel nie, wanneer jy bietjie meer af voel. So dit is gepaard met die koue weer en die korter dae. Ja, dit sit jou maar net bietjie in 'n slump of in 'n funk. Ek wil nou net vra, jy weet, omdat die dae is korter, die aande is langer, jy weet, en dit voel vir my ons as mense het maar genoeg sonlig en 'n ou het ruimte en dinge nodig en dit speel bepaal 'n rol. Nee, 100%. Ja, so sonlig is eintlik baie belangrik vir mens se liggaam. En as mens minder sonlig inkry, dan is jy het nie baie energie nie en ja, mens sien nie baie jou mense nie, want ek voel baie mense gaan terug in hulle huis in en dis waar dit warm is. So dit is baie belangrik om uit te reik en om net vir 'n ligte stappie te gaan, net bietjie sonlig in te kry, is goed vir jou. En 'n ou is ook geneig om bietjie minder sosiaal te verkeer as het ware. So juist, dan is jou kontak met mense ook minder en dan begin 'n ou nou dink, ja, dis maar net ek en my eie ou self hier. Definitief, mens isoleer en dis nie baie goed vir mens nie. Ons is social beings, so ons moet sosialiseer en self al is dit net oor 'n video call. Ja, probeer maar net bietjie met mense kommunikeer. Dit laat mens nogal dink, veral die mense wat nou praat van emigrasie en goeders ook, hoe hulle mense verlang en hoe 'n WhatsApp video call of so iets maar net weer 'n ou heeltemal goed laat voel. Definitief, ja. My ma bly oorsee. So dis baie belangrik om daai in te bring ook, net vir die siel, vir die gemoed. Hoe onderskei 'n ou tussen wat 'n mens ken of nou maar hoor as gewone winter blues teenoor nou meer ernstige seisonale depressie wat 'n ou nou? Wel, winter blues is short-lived. So gewoonlik is dit net 'n paar dae. Dit is nou nie iets wat vir weke of vir maande aangaan nie. En as dit wel doen, is dit belangrik om hulp te kry of om uit te reik na mense toe. Maar seisonale depressie is nie 'n dag of twee se ding nie. Dit hou vir baie langer aan en dit is belangrik om geëvalueer te word deur 'n professionele. So hoe weet jy presies dit wat jy sê? As jy nou dink, okay, well, dis maar winter blues, jouself gaan jy seker nie daai antwoord kan kry om te sien of dit nou ernstig geraak nie, maar as mense natuurlik met jou in aanraking kom, dan sal hulle seker agterkom, nee, maar wag, 3 weke terug was jy nog op die winter blues. Dit raak nou seker ernstig. Definitief. Daar's baie tekens, soos as jy goeders doen wat jy nie regtig nie, wel, goeders wat jy geniet het, wat jy nie meer doen nie. En as jy ophou uitreik na mense toe en as dit jou alledaagse lewe begin beïnvloed, dan moet jy weet. Dan moet jy weet. So wat is van die alledaagse goedjies wat 'n ou kan doen net om seker te maak jy verval nie in daai winter blues of 'n depressie nie? Wel, ek sou sê om in 'n roetine te bly is baie belangrik. So kry genoeg slaap in, kry sonlig, bietjie beweging en oefening. Dit is nodig. Mens hoef nie groot veranderinge te maak nie, maar die goeders wat jy sou doen in die somer, probeer dit ook doen in die winter. Al is dit bietjie kouer. Ja, staan nog steeds lekker vroeg op, doen jou ding en geniet die lewe. Of geniet die winter of die seisoen waarin jy is. Definitief. Baie baie dankie. Dit was so lekker om net so bietjie, net so vinnig te kan hoor. Weet jy wat? Die winter is nie so erg nie of as dit nou nie jou gunsteling seisoen is nie, dalk is dit vir party mense in die somer dat hulle voel hulle die summer blues as het ware. Maar baie dankie vir die kennis wat jy so met ons kom deel het, Nin. Dis 'n plesier. Dankie dat julle my gehad het. Nou ja, toe, ons het geen winter blues op hierdie stadium by Goeiemôre Good Morning nie. En moet ook nie weghol nie. Net hierna sit ons die bal aan die rol saam met Arnold en gesels oor 'n interessante sport. Net hier by Goeiemôre Good Morning. Kry vir jou nog 'n koppie koffie. Ons is nou weer terug.